Welkom terug by die oordenking. Ek hoop jy het 'n heerlike Kersdag gehad en jouself knippeldik geëet en al die lekkernye en die kosse en dat jy werklik 'n diens, lekker diens kon bywoon en weer besef waar Kersfees werklik gaan. En vandag is so 'n bietjie 'n rustiger dag, 'n vakansiedag vir baie van ons en ons gaan weer delf in Spreuke 16 en 'n bietjie lees wat daar staan. Spreuke 16 vers 6 sê liefde en loyaliteit bring versoening vir oortredings. Kwaad word vermy wanneer daar respek is vir die Here. Nou, dis 'n interessante gedeelte hierdie, want die tweede gedeelte sê so half dat kwaad vermy gaan word wanneer jy respek het vir die Here, maar dit beteken nie dat ek en jy nie dinge gaan beleef in hierdie wêreld wat nie goed is nie. Ons is in 'n gebroke wêreld, so daar gaan daar kom wat goed nie reg loop nie. Wat dinge breek, wat iets nie werk nie, wanneer jy kwaad word of iemand kwaad word vir jou. So dis nie wat hierdie vers sê nie, wat hierdie vers sê is wanneer ek en jy respek het vir die Here, gaan ek en jy nie kwaad doen nie. Dan gaan ek en jy sê, maar hoorie, dit wat ek nou beplan, of daai persoon het so opgetree, of ek gaan dit nie doen nie. Ek gaan nie daai kwaad aan ander doen nie, ek gaan nie ander seermaak nie, want ek het respek vir die Here. En liefde en loyaliteit bring versoening, en dit beteken dat God met my en jou versoen, dat Jesus met my en jou versoen, wanneer ons hom lief het, en loyaal is teenoor hom, en sê, wat ook al met my gebeur, ek gaan liefde uitstraal, want ek weet, ek wil met God versoen bly. En hierdie is 'n vers om 'n bietjie te herkou so op 'n vakansiedag, en net te dink, maar waar is my respek vir God? Het ek soveel respek, dat ek my respek vir God bo my eie emosies, my eie gedagtes, my eie wil sal stel en sê, ek gaan nou anders optree omdat ek respek het vir die Here. Kom ons bid saam. Here, dankie vir Spreuke 16 vers 6 en dankie dat U vir ons nie kom leuns vertel nie. Dankie dat hierdie is, hoor, hierdie wêreld is gebroken, jy gaan dit swaar hê, maar wanneer jy respek het vir my, gaan jy nie kwaad doen nie. Dan gaan jy nie deel wees nie. Here, en mag ons hierdie gebed bid vir meer mense in hierdie land, in hierdie wêreld, want kwaad word gedoen, maar as omdat daar nie respek is vir U nie. Ons beleef baie keer hartseer en pyn deur mense wat kwaad doen, is omdat hulle nie respek het vir U nie. En Here, mag hulle respek leer, mag hulle liefde vir U leer en U liefde vir hulle besef. En mag dit ons gebed vir elkeen van ons wees vir hierdie dag. Mag elke besluit, elke optrede wat ek en almal van ons wat hierna luister doen, mag ons dit gou-gou meet om te sê, maar is hierdie respekvol teenoor U? Ons prys en ons dankie en ons eer in Jesus se naam. Amen. Geniet die dag verder en ons gesels môre weer. Totsiens. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.